seker wat om te sê nie. En verlede week het ons Weet jy wat, Lizet, ons kan maar reël wees met die mense. Ek en Lizet sit vanaand en ons doen sommer 3 vir julle en ons beplan hoe gaan ons die res doen en so tussen alles, wat gebeur? Hier kry ons nog so 'n wat is in die nuus die week? Eskom beplan tot stage 16 load shedding. So in ek en Lizet het actually eintlik so 'n gesprek daaroor gehad en ek vra wat voel jy? Lizet, wat voel jy? Ek voel nam. Dit was rarig. Ek was net soos it's just too much right now. Jy weet. So ek moet sê my hartjie klop baie vinnig nou. Ek is soos ja. Ek hoop dit is 'n baie nare droom en ons word wakker. Maar ek dink hierdie is dit en ek dink dit is wat gebeur vir mense wat trauma ook beleef is you hope it is a bad dream. Ons gaan bietjie gesels binne oor hierdie hoofstuk, maar hierdie hoofstuk is daar baie navorsing wat gedoen is. Ek gaan nou nie op elke datum en elke navorsingsstuk fokus en medisyne en so aan bespreek nie. Dit is in die boek. Ek wil graag hê ons moet kyk na wat is reël en hoe werk dit vir ons en dit is eintlik wat ek graag wil hê. Wat is die doel van ons gesprekke? Daar is powerful quotes wat hulle vir ons daar gee. Ek wil graag Robert Penn se quote lees, Robert Penn Warren. You live through that little piece of time that is yours, but that piece of time is not only your life. It's the summing up of all the other lives that are simultaneously with yours. What you are is an expression of history. That's powerful, Lizet. Karina dink ek gaan vir jou sê, what you are is an expression of history. Sê dit bietjie hardop julle, kom sê dit hardop. What we are is an expression of history. That's profound, nee? That's profound. You matter. You matter. Ja. En in hierdie boek gaan die outeur en hy praat oor sy ervarings. En daar's baie powerful goed daar binne in, maar ek gaan nou nie oor alles van hulle gesels nie, maar iets wat vir my uitgestaan het is daai ding van trauma before dawn. Dit was, hy sê daar, the quiet of the night seems to open them up. Dis asof op daai plek mense kom en hulle kan begin gesels. En dan is dit vir my interessant hoe hy beskryf, Karina, die discrepancy met hierdie intieme middernagtelike oomblikke versus die koue kliniese dokter se rondes die volgende oggend. Nou, daar's daai afstand tussen hulle twee. En dit het net my uitgestaan en dan gebruik hy 'n term, the ecology of their lives. Ek wil net daai sinnetjie vir daai paragraafie vir ons lees, is kort. I was also struck by how little attention was paid to the accomplishment and aspirations, whom they cared for, loved or hated, what motivated and engaged them, what kept them stuck, what made them feel at peace, the ecology of their lives. Lizet, en weet jy wat, daai ding is actually so belangrik, want dit is baie keer wat ons mis, wanneer ons na mense se stories luister, is, daai storie is gekoppel met 'n hele ervaringsgeskiedenis van 'n persoon. Daar is, maar binne in dit ook, en ek dink dit is waar, Nancy Klein nogal 'n powerful ding ook te sê gehad. Wat sy gesê het is, the brain that contains the problem is also the brain that contains the solution, often the best one. En ek dink dit is hierdie ding van, weet jy wat, ons is nie net die trauma wat met ons gebeur het nie, daar's soveel meer agter dit. En ek hou daarvan dat hy sê, whom they cared for, loved, hated, motivated, want hierdie is die stepping stones wat ons gaan help om ander te help om uit hulle stak
te kom. Want weet jy wat, binne in Absolutely. my en jou stories was daar oorwinnings gewees. Daar was Ja. kere wat ons goed gedoen het, ten spyte van iets slegs wat dalk gebeur het, maar wat eintlik bevestig dat, weet jy wat, ek en jy kan 'n oplossing maak. Yes. En wat interessant en weer eens onderstreep hy die belangrikheid wanneer iemand net luister. So net so voor die einde van daai gedeelte. En dan pose hy julle, ek het dit nou nie alles daar op die volgende bladsytjie, dan gee hy vir ons 'n conundrum. Hy sê, but what if these fragmented memories are real experiences? Were they hallucinations of sick brains? En dan vra hy 'n vraag wat profound is vir my. Could people make up physical sensations that they have never yet experienced? Sure. Was there a clear line between creativity and pathological imagination, between memory and imagination? En dan sê hy, this is still unanswered. Maar as ons net daai vraag net vir jouself kan vra, that's power questions. En ek wonder ook, kan ons regtig sê ons ervaar iets of ons het hierdie nagmerrie as ons nie dit ervaar het nie. En dan sê hy net iets wat ek dink ons in ons agterkop moet hou wanneer ons met mense praat. Would you do that to a friends or children when you aren't you replicating the trauma of the patient's past? Sure. Ja, dit was vir my, dit het my eintlik hartseer gemaak. En ietsie wat interessant is wat hy gesê het, daar is they were clumsy and uncoordinated and the conversations lacked, ek het gesê animation, maar hy sê hulle was so, hulle stilte, hulle het nie uitdrukking nie, hulle praat nie, hulle sê, hulle gee net goed weer. Loss of animation, dis asof daar nie beklemtoning is in hulle gesprekke nie. Ja, ek dink nie dit was, en dan wil ek bietjie meer lees oor Peter Levine en Pat Ogden. Lisette, ek dink daar's dit en daar's 'n ander ene van Eugene Bleuler 1991 teksboek Dementia Paradox. Ja. Ja. En nou praat hy Making Sense of Suffering. Nou hierdie Making Sense of Suffering, julle, daar's 'n rits boeke, Viktor Frankl, wat is sy naam, Philip Yancey, gaan nou aan sy naam dink, fenominale skrywers, Max Lucado, fenominale skrywers wat hierdie vraag vra, making sense of suffering. Suffering. Ek dink iemand wat hulle ook na kan kyk is Nancy Guthrie, wat 'n ongelooflike perspektief sit op dit en dan iemand anderste ook, Michelle Couchette. Amazing stories. So ek dink eintlik, ek het in my recovery journal het ek vir my geskryf, making sense of suffering leads to meaning. Ek het nou nie my recovery journal hier nie. Maar when we make sense of our suffering, we create meaning in our lives. Die oomblik wat ons meaning het, dan kan ons vorentoe beweeg en dit was vir my baie cool. So en dan weer eens herhaal hy hierdie frase, the greatest sources of our suffering are the lies we tell ourselves. En dan praat hy van the simplicity of human needs. Hy vertel van sy professor wat veilig voel as hy sy vrou se boude teen hom voel as in die aand wat slaap. Dis so 'n normality. Karina, wat laat jou veilig voel? As jy aan Sweets dink. Cuddles met my Max.
Ja. Free hugs. Ons het Free vir hugs. Max so 'n hempie gekoop of eintlik vir Nemo en toe pas hy nie vir Nemo nie, trek ons of vir Max aan 'n Max love sy hempie. Dan staan daar op free hugs en hy just weet jy nou, Lizette, hy is net so ten spyte van al sy trauma, he just continues to cuddle. Yes, he loves life. En ek dink dis miskien 'n vraag wat ons moet self, wat is daai, maar interessant, né? It has to do with the need to be touched. Nee, daai need to be touched. Dit is wat ons wat Jy veilig sien voel. Lizette, ek het op 'n stadium wat hulle ek sal actually kyk of ek dit kan kry, dan sal ek dit in ons groepie deel. Hulle sê hierdie ding van wat laat jou veilig voel is you actually need a safe person, you need a safe place and you need a safe activity. En ek dink dit is regtig belangrik dat ons kyk, maar waar is daar dalk 'n veilige plek in my huis? Want weet jy wat, baie kere moet ons net okay, I need to breathe. Ek moet 'n koppie tee maak, ek moet net vir 'n oomblik in voeling kom met die emosies wat ek ervaar. Ja. En mens kan nie dit doen as jy veilig voel nie. Ja. Want as jy heeltyd spanning het en jy jouself moet beskerm, dan kan jy nie dit doen nie. Nee. En ek love wat hy sê daar is healing depends on experiential knowledge. You can be fully in charge of your life if only you can acknowledge the reality of your body. Dis presies wat jy nou vir ons verduidelik het, Karina, in all its visceral dimensions. En ek dink dis so jammer dat hierdie beweging agtergebly het. En dit my net laat dink aan ACT wat ons verlede jaar bestudeer het. En want toe begin hulle nou praat met 'n interessante the pharmaceutical industry wat toe begin het en so aan. Maar net die volgende punt wat ons nou wil oor gesels is inescapable shock. Nou dit was baie sleg vir my om die arme honde wat hulle so skok daar en hulle moet nou uitkom uit hulle hokke uit en hulle lê daar en whimper en hulle maak hulle self vuil. Traumatic. Oh, it was terrible. Ek moet sê, maar daar's iets powerful wat hulle daar uit leer. Rather than risk experimenting with new options, they stay stuck in the fear that they know. Lisette, onthou jy, ek dink, wat 'n werkswinkel was dit? Het jy so 'n verskriklike cool klip gehad van hierdie hondjie wat abuse was en hoe hulle hom probeer rescue het, maar hoe hy eers beklei het en amper die mense gehap het en gebyt het en hoe 'n periode van tyd hierdie genesing gebring het ook vir hierdie hondjie. Maar die ding is, weet jy wat, niemand kon naby hom gekom het in die begin nie. Dit was in ons van ons drama werkswinkel gewees die 1 jaar om die proses van normalisering te verduidelik. Van hoe genesing werk. Ja, maar ek dink nie rather than risk experimenting. So hier kom nou 'n nuwe woord op dat wanneer ons moet genees van trauma, dan moet ons 'n risiko aanknoop om 'n ander leefwyse of 'n ander manier van doen aan te leer. Okay, en nou kom ons dan nou en dit was net baie interessant, net op die volgende ene praat hulle van I made a rapid mental review, die volgende paragraaf, of the patients I treated. Almost all of them had been trapped, immobilized, unable to take action or stave off the inevitable. The fight or flight response have been sorted, and as the result and the result was either extreme agitation or collapse. En nou praat hulle ook dan nou van die hormoonafskeiding wat groter is as normaal in die honde as ook in mense. En dan praat hulle dan natuurlik nou van die laaste paragraaf op daardie is net vir my hartseer want dit is ons sien dit in ons praktyke, nee, ons sien dit
met mense en dan vra ons altyd hierdie vraag: Scared animals return home, regardless of whether home is safe or frightening. I thought about my patients with abusive families who keep going back to be hurt again. Are traumatized people condemned to seek refuge in the familiar? If so, why is it possible to help them become attached to places and activities that are safe and pleasurable? Sure. Lisette, en ek dink dit spoel dan nou mooi oor in die volgende ding, addicted to trauma, the pain of pleasure and the pleasure of pain. En ek dink dit is nogal interessant om so daaroor te dink. Many traumatized people seem to seek out experiences that will repel most of us. It's actually going into that extremes. En dan Freud's theory had a term for such traumatic reenactments, the compulsion to repeat. Yes. He and many of his followers believed that reenactments were an unconscious attempt to get control over a painful situation that they eventually could lead to mastery and resolution. Ja. En maar net interessant, hulle praat van repetition leads only to further pain and self-hatred. Yes. Maar nou Karina, kom ons by 'n baie verrassende deel. Ekskuus. En dis die woord attractors. Ek love daai konsep van attractors. All things that draw us, motivate us and make us feel alive, that is attractors. Ja. En net soos ek dit sê, kom daar 'n klein hondjie in met mening, want sy was uitgesluit gewees. Sy's attracted don't have closed doors. So okay, maar dit is nogal belangrik, those attractors. En ek het 'n vraag in my recovery boek geskryf. What is my attractors? Ek het nou nie regtig geantwoord nie. Ek het nog nie tyd gehad regtig om daaroor te besin nie. Jy sien Lisette, want weet jy wat is actually nogal powerful what hulle sê is that the body learns to adjust to all sort of stimuli. We might get hooked on recreational drugs because they right away make us feel so good, but activities like sauna, bathing, marathon running, or parachute jumping, which initially cause discomfort and even terror, can ultimately become very enjoyable. This gradual adjustment signals that a new chemical balance has been established within the body, so that marathon runners say get a sense of well-being and acceleration from pushing their bodies to the limit. Sjoe, nee. En dan net interessant eindig hy ook dat strong emotions block pain. Ja. Hulle praat van daai morphine-like substances that is manufactured in the brain. They suggest that for many traumatized people, re-exposure to stress might provide a similar relief from anxiety. So, daarna praat hulle van, op daai punt gaan die outeur aan en hy praat van soothing the brain and the triumph of pharmacology. Hierin praat hulle maar van medikasie en hoe die medikasie werk en so. So ek het nou nie, dis baie tegniese goeters. En daar's al hierdie goeters rondom die neurotransmitters en hoe die brein werk. Ja. Dit is verskriklik interessant. Maar ja. Ja, ag en dit werk met verskillende medikasies en so aan. So ek dink, jy weet, ons kan dit gaan lees en vir onsself bietjie net kennis neem van daardie punte. Okay. En net die laaste punt van hierdie hoofstuk is daai konsep van adaptation or disease. Karina, hierdie was actually vir my baie wow. Want dit is die een ding wat vir my gesê het,
wat bietjie sin maak, did we adapt to trauma situations or are we having an illness in our brain? Ja. Joh, Lisette, en weet jy, ek dink hoe jy dit so prakties net opgebreek het is soos daar staan 1. Our capacity to destroy one another is matched by our capacity to heal one another. Restoring relationships and community is central to restoring well-being. En ek gaan sommer gou vir ons of daai punte lees. Want weet jy Asseblief, wat, ek dink daar's iets wat net soos half in hierdie reis is dit amper vir my soos 'n padkaart van waarna toe ons op pad is. Want sê language gives us the power to change ourselves and others by communicating our experiences, helping us to define what we know and finding a common sense of meaning. En ek dink dit is daai ding wat ons ook vroeër gepraat het ons regtig die woordeskat om te kan sê wat is dit wat ek emosioneel ervaar binne in 'n sekere plek. En hoe belangrik dit is om partykeer 'n emosionele woordeskat te leer of om vir ons kliënte te leer om te kan uitdruk. Want ek onthou ek het eendag toe ry ek saam met iemand en daar was iets gewees wat hulle oorweeg het en toe sê sy nee maar ek was bang jy gaan vir my kwaad wees. En toe sê ek vir nee, ek sou nie kwaad gewees het nie, ek sou miskien teleurgesteld gewees het. En sy het nooit gedink dat daar 'n ander emosie buite kwaad kan wees nie. En ek dink dit is daai ding van, maar wat is dit wat ek regtig voel? Die derde ene is, we have the ability to regulate our own physiology, including some of the so-called involuntary functions of the body and brain, through such basic activities as breathing, moving and touching. En weet jy wat hulle sê, dit is daar waar ek daai pause reël het. Pause. Want dit is wat jou brein nodig het. Hy het net daai split sekonde nodig om die te besluit, gaan ek reageer of gaan ek respond? Want op die einde van die dag, most people act out of emotion instead of responding to the situation. En die uitkomste daarvan is heeltemal verskillend. We can change social conditions to create environments in which children and adults can feel safe and where they can thrive. En ek dink dit is wat ons hart is met mentorskap, dis wat ons hart is met Philadelphia, is om regtig 'n veilige omgewing te kan skep vir mense, waar ons, ek sien daai prentjie net van 'n gardener en die grond. Weet jy, ons almal het nodig om in die regte soil geplant te wees. En ek dink baie keer is dit net daai en die soil is vir my daai veilige omgewing. Wees jou veilige mense. Ek dink ek en Lisette het al baie gepraat oor do you have a life team? Who are they? Ek dink is een van my eerste vrae baie keer wanneer ek sit met mense wat deur moeilike goed gaan is. I want to know, do they have a support structure? En Karina, ek dink nie hierdie 4 punte herinner my aan non-violent communication. Ja. Want dit praat van non-violent communication. Yes. Ja. So powerfully. En dis al 4 daai punte het te doen met non-violent communication. En dit is vir my so amazing om te kan sien hoe van hierdie goeders by mekaar kom en met mekaar kan vleg. So, baie dankie vir jou tyd. Dit was lekker, Lisette. Nou het ons al ons mentorskap maatjies ingetrek en hoe ek en Lisette gewoonlik werk. Maar dit is eintlik vir my sommer lekker om so met hulle te kan konnekteer en mag ons regtig vir so lank as wat ons kan kommunikeer en met mekaar connected bly, want ons het julle nodig en ons het mekaar nodig om to actually face the storms of life. En ek dink dit bring my net terug weer by ons sonneblom tema vir die jaar is, there's places where we need to turn to each other.
Yeah, the storms might rage around us, but we need to turn to one another and to God to navigate the season of life. Baie dankie. Dit was lekker om hier deur te gesels het weer 'n keer. So, Zet jy iets nuuts geleer? ja, ek het actually. Wat? Elke keer as mens daar deurgaan, ek dink wat vir my belangrik is die die ding van luister het net by my so gesound, het reverberated, het echoed en dan ons bied môre die narratief aan. Ons begin met narratief en nie daai ding van how we construct meaning. Want die hele narratief gaan juis oor die ding wat meaningful is, jy weet, vir ons en die plek waar ons onsself bevind. En maar ek love narratief. So wat vir my, dis my so wat my verras van die boek is ek het gedink dit gaan baie meer biologies wees of fisiologies is 'n beter term. So ek is so verras oor die wye spektrum en dis hoekom die boek so lank is van inligting wat hy vir ons bymekaar sit. So ek wil julle uitnooi, onthou comments asseblief, maak aanmerkings, julle kan sit dit op die groep dat ons daaroor kan chat. Dis vir ons baie belangrik dat ons nie verloor om met mekaar te gesels nie. Ek herhaal weer, ons het ons webinar nog steeds, dis in die eerste week en die eerste Dinsdag in June. Ons gaan dit nog steeds hê en dit gaan nie wegval nie. Ons gaan dan nou net bietjie gesels, alhoewel ek weet nie wat gaan level 16, hoe gaan level 16 lyk, load shedding lyk nie. Ek kan nie vir julle sê nie, maar ek dink ons is besig nou om voorbereiding te tref sodat ons suksesvol hierdie jaar kan aanpak ten spyte van moeilike omstandighede. So dankie van my kant af. Dankie dat julle saam met ons reis. Ek dink dis wat vir my belangrik is. En blessing en ons praat vandag weer met mekaar, hoor. Tata. Mooi bly, bye.